genade onbeskryflik groot, het U, Here, aan elkeen van ons bewys. Verlore seun en wegloopkind, ons is weer in die Vaderhuis. Nie een van ons is die naam van kind werd nie, want elkeen van ons wou self ons sake reël. Ons lewens, ons kansen, ons tyd en ons geld is dikwels nutteloos gespeel. Maar U sien ver, U sien oneindig ver, U sien in ons harte in, U sien ons honger, U sien ons dors, en nog voordat ons ons skuld kon bely, kom U en kom druk U ons aan die bors. Ja, omdat U genade so onbeskryflik groot is, is daar vanoggend fees. Fees in ons harte, want ons is weer thuis. U seun bring ons verlore mense weer in die Vaderhuis. Ons kom vanmôre na U huis toe opkom, Here, en begroet word met oop deure. Ons kon vanmôre hier in die banke kom sit, onbevrees, met verwagting en met bewende opwinding, omdat die lewende God van hemel en aarde ook hier is. En met my, sondaar, gemeenskap wil hê. Here, ons eer U vir hierdie genade. Ons eer U, Here, dat dit nie ons heiligheid, ons voortreffelijkheid, ons godsdienstigheid is, wat vir ons toegang gee, en wat hierdie kerkse deure vir ons laat oopstaan nie. Maar ons eer U vir die voorhangsel wat geskeur het, sodat die Allerheiligste vir elkeen van ons toeganklik geword het, op grond van die kruisdood van Jesus Christus. Daarom mag ons vanmôre hier wees, al is dit as sondaars, want ons is bedek met die bloed van Jesus Christus. Ons kan met opwinding uitsien aan dit wat U deur U woord en deur U gees vir ons wil sê, maar ons pleit ook terselfdertyd dat U ons harte ontvanklik sal maak vir hierdie woord, want dit is juis ons sondigheid en ons sondige natuur wat veroorsaak dat ons nie altyd luister soos ons moet luister nie, dat ons nie altyd hoor wat ons moet hoor nie, en dat ons nie altyd gaan leef soos wat U van ons vra nie. Spreek dan nou tot elkeen van ons, Here, want U diensknegt en U diensmaagd wil luister. Dit vra ons alles in die wonderlike naam van ons koning en verlosser, Jesus Christus. Amen. Geliefde gemeente van ons Here Jesus Christus, as jou salaris of jou pensioen elke maand in jou bankrekening betaal word, hoe weet jy daardie geld is regtig in jou bankrekening? As jy 'n klomp spaargeld het wat jy by 'n beleggingsinstansie gaan belê, hoe weet jy jou geld is nog daar? En ons loop baie keer met die fisiese kontant in ons hande wat ons kan sien, en ons gaan betaal dit in ons rekening in. Maar hoe weet ek dit wat ek inbetaal? Dis nog daar. Is nie asof ons sommer net by die bank kan gaan instap by ons plaaslike tak en vir hulle vra, asseblief sluit gou die kluis oop, dan wys hulle net gou vir my, waar lê my hoopie geld in die bank? Ek wil net seker maak, is my geld nog in die bank? Dit werk nie so nie. Geen bank of beleggingsinstansie werk so. Wanneer jou geld in jou bankrekening inbetaal word, dan raak daar die geld vir alle praktiese doeleindes
onsigbaar. Banke weet echter dat hulle nodig het om hulle kliënte te oortuig daarvan dat daar die geld van hulle wat in die bank is, maar wat hulle nie fysies met hulle oë kan sien, dat daar die geld toch veilig is. Daarom stuur banke gereeld elke maand een bankstaat uit wat bevestig dat dit wat ek nie kan sien wel so is. Of ons kan op ons internetbankprofiel gaan inteken en gaan kyk wat is my saldo, is die geld wat ek inbetaal het nog daar. Of ons kry tenminste een SMS wat sê as daar geld in ons rekenings inbetaal word of wat vir ons sê wat ons saldo is. Al hierdie dinge is sigbare dinge wat nodig is om ons geloof te versterk dat die onsigbare waar is. Nou geliefdes, dis natuurlik nie net banke is die kliënte wat gereeld daaraan herinner moet word en gereeld getuienis nodig het van die onsigbare nie. God ken sy kinders. Hy weet hoe ons is. Hy weet dat ons ook baie keer sigbare tekens nodig het om ons te versterk en te herinner aan die onsigbare waarhede waarin ons glo. In vers 14 lees ons dat die Here Jesus by sy disippels gekom het. Daaruit lei ons af dat die Here Jesus op 'n ander plek was as waar hierdie disippels van hom was. Nou as ons die eerste gedeelte van hoofstuk 9 gaan lees, dan vertel dit vir ons waar die Here Jesus was toe hierdie gebeurtenis gedeeltelik afgespeel het waarop die Here Jesus afgekom het. Jesus en drie van sy disippels, Petrus, Johannes en Jakobus, was op 'n hoë berg. En op hierdie berg het die disippels 'n wonderlike ervaring gehad. Terwyl hulle daar saam met die Here Jesus was, lees ons dat die aangesig van die Here Jesus verander het, sy kleed het spierwit en blink geraak, 'n heilige gloed het van die Here Jesus af uitgegaan. En terselfdertyd het Moses en Elia saam met hom verskyn. 'N wolk het hulle oordek. En met hulle eie ore het hulle gehoor hoe dat God self aankondig dat Jesus, hierdie Jesus wat saam met hulle daar op die berg was, sy geliefde seun is na wie die wêreld moet luister. Op drie maniere het hierdie disippels saam met Jesus daar op die berg bevestiging van God gekry dat Jesus werklik die verlosser van die wêreld was. Eerstens het God vir hulle kom bevestig dat die wette van die Ou Testament wat deur Moses neergeskryf is, heen gewys het na dit wat Jesus Christus vir hulle sou kom doen. Daarom verskyn Moses as verteenwoordiger van die Ou Testamentiese wet. Maar dit was nie al in die Ou Testament wat heen gewys het na die Here Jesus se koms en wat hy sou kom doen het nie. Ook die getuienis van die profete het gespreek oor die koms van die Here Jesus. Daarom verskyn Elia as verteenwoordiger van die profete. Petrus, Johannes en Jakobus het bevestiging gekry dat Jesus inderdaad die Messias was waarvan die wet en die profete gespreek het. Met ander woorde, waarvan die Ou Testament praat. En uiteindelik kom God self, en is dit asof hy net om alle onsekerheid uit die weg uit te ruim, sy eie stempel ook om afdruk, wanneer hy spreek uit die wolk, en sê, dit is my geliefde seun. Broers en susters, kan nie dink, wat sy ervaring, moes dit nie gewees het vir Petrus, en Johannes en Jakobus nie. Ek meen, as daar enige twyfel in hulle harte was, of die Here Jesus regtig die Messias was, dan was dit daar, vernietig. Markus is echter besig om vir ons die kontras uit te wys
wanneer die disciples samen met Jezus, hierdie drie disciples samen met Jezus, nou bij die andere disciples aankom, nadat hulle van die berg afgekom. En hierdie drie disciples verkeer als het ware in een staat van geestelijke euforie. Dit kan nie met hulle beter gaan nie. Geestelijk is hulle op een hoogtepunt, want hulle het beleef, die Heere Jezus is die Messias. Wanneer hulle van die berg afkom, dan word hulle ontnuchter door die werkelijkheid wat hulle aantref aan die onderkant van die berg. Die andere disciples is bezig om die skrifgeleerdes te redeneer. En dan moet ons in gedachte hou, dat die Heere Jezus net een kort rukkie gelede aan die disciples opdracht gegee het om uit te gaan in sy naam, en in die besonder in sy naam bose geeste uit te drijf. Nou in hierdie gedeelte lees ons dat die vader van die maanseke kind wat een bose geest in hom gehad het, eindelijk naar die Heere Jezus toe gekom het, dat die hom kan genees en kan verlos van die bose geest, maar toe die Heere Jezus nie daar was nie, gaan hy naar die disciples toe en vraag vir hulle, of hulle hierdie bose geest uit sy kind uit kan drijf. En hulle kon het nie recht kry nie. Waarschijnlijk is dit waar oor die skrifgeleerdes met die disciples geredeneer het. Waarschijnlijk het die skrifgeleerdes die disciples die echtheid van hulle geloof begin uitdag. Dalk iets soos, julle glo in hierdie Jezus, julle sê hy is Here, julle sê hy is die Messias, maar julle kan nie eers in sy naam een bose gees uitdryf nie. Maar dit was natuurlijk nie al die geliefdes. Die maanseke kind word na die Heere Jezus gebring en dadelijk laat die bose gees om stuiptrekkings kry. Die Heere Jezus begin, op daardie oomblik begin hy met die pa gesels, om uit te vind oor die kind se toestand. Hy wil weet, van hoe lang is dit al, dat dit met die kind so gaan, en die pa vertel vir hom. In vers 22 sê die pa vir Jezus, as u iets kan doen, ontferm u oor ons en help ons. Het is duidelijk dat hy twyfel. Hy is nie seker of die Heere Jezus hom sal kan help nie. Want sien, hy is teleurgestel deur die kerk. Want die disciples kon hom nie help nie. Die disciples na wie hy sy seun gebring het, kon nie vir hom antwoorde gee nie. Maar die Heere Jezus, Petrus, Johannes en Jakobus dus aantref, wanneer hulle van die berg afkom, is die werkelijkheid van die leven waarin elke van ons elke dag leef. Een wereld vol ongeloof, een wereld vol kleingeloof, een wereld vol boosheid en vijandigheid teenoor die evangelie. Een wereld waarin dit nie elke dag makkelijk is om as 'n gelowige te leef nie. Ons het vanmorgen, elkeen hier, broers en sisters, en elkeen van ons beleef elke dag iets hiervan. Weet, wanneer een mens tot bekering kom, dan beleef een mens een geestelike hoogtepunt. Jy het 'n ontmoeting met die Messias van God. En toch kan gelowiges hulle self nie in 'n kokon toespin nie. Ons sit nie elke dag van die week net in die kerk en lees net die Bybel en bid heel dag nie. Ons leef ook in die wêreld daar buite. Daar word ons geconfronteer met dieselfde dinge as wat Jezus en sy disciples aangetref het. Ons word geconfronteer met mense se ongeloof. Ons word aangeval soos wat die disciples aangeval is deur die skrifgeleerdes oor ons geloof. Ons moet onsself die hele tyd verdedig. Ons moet die hele tyd verduidelik waarom ons glo en dit wat ons glo. Van ons word ook verwag om gedurig bewyse te gee van ons geloof. Maar bewys vir my dit, bewys vir my dat, dan sal ek dit glo. Ons geloofwaardigheid word getoets. Gaan lees maar net hoe het Angus Buchan deurgeloop hierdie week op Nuus 24
sy webblad omdat hy gesê het homoseksualisme is sonde volgens die Bybel. Gaan lees bietjie die kommentaar wat mense onderaan lewer. Verder word ons ook elke dag geconfronteerd met die optrede van die bose. Kinders wat dwelmslawe word, jong mense wat betrokken raak by pornografie en satanisme, huwelike wat vernietig word deur die verleiding van die wêreld, kinders wat gesteel en verkoop word, boere en onskuldige inwoners wat wreed vermoor word, kinders wat mishandel word. Maak maar net die koerante oop, broers en susters, en hierdie lys sal eintlik nie 'n einde kry nie. Ons word teen die bors gestuit omdat reg deesdae verkeerd is en verkeerd deesdae reg is. Op 'n daaglikse basis hoor jy van mense wat voel die kerk het hulle in die steek gelaat. Die kerk was nie daar vir hulle nie. Die kerk kon hulle nie help met hulle probleme nie. In vers 29 lees ons waarom dit gebeur, want het gebeur dat die kerk nie mense kan help nie, maar in vers 29 sê die Here Jesus vir sy disippels waarom hulle nie die mense kon help nie, waarom hulle nie die bose gees kon uitdryf nie. Hy sê, want hierdie geslag, met ander woorde, hierdie bose geslag, gaan net uit deur gebed en vas. Julle het nie gebid nie. Julle het nie aan my en aan God vasgehou om hierdie bose uit te dryf nie. Julle het gedink julle kan dit op julle eie doen. Dit is hoekom die kerk mense teleerstel. Hoekom dominees mense teleerstel. Hoekom kerkraadslede mense nie kan help nie. Hoekom my medebroers en susters partykeer vir my swak raad gee. Want ons maak staat op dit wat ons is, wie ons is en die geleerdheid wat ons het en ons ervaring in hierdie wêreld om mense mee te help, terwyl die Here sê, as jy hulp nodig het, kom na my toe. Dalk is jy al so teleergestel. Sulke teleerstellings laat een mens makkelijk twyfel in jou geloof. Dit laat een mens twyfel in Godse vermoëns om jou regtig te kan help. Geliefdes, juist omdat ons in 'n wêreld soos hierdie moet oorleef, weet ons Hemelse Vader ook hoe nodig sy kinders het om gereeld versterk te word in hulle geloof. Hy hoor ons ook as ons soos die vader van die maansieke kind uitroep, ek glo Here, maar kom my ongeloof te help. Net as een mens nou van die begin van die evangelie af gaan kyk, dan is die Here Jesus nou al tydens 'n paar geleenthede aangewys en bevestig as die Messias wat deur God na die wêreld gestuur is, as verlosser. Eerste plek waarvan ons daarvan lees, is met die geboorte van die Here Jesus. Selfs nog voor sy geboorte, toe die engel by Josef gekom het en gesê het, noem hom Jesus, want hy is die een wat die volk van hulle sonde sal red. En dan met die Here Jesus doop, daal die Heilige Gees in die vorm van 'n duif op hom neer en die Vader spreek self uit die hemel en sê, dit is my geliefde seun en wie ek welbehaag het. Tijdens die Here Jesus se prediking het op 'n hele paar plekke en op 'n hele paar maniere, op direkte en selfs op 'n indirekte wyse, vir hulle gesê dat hy die Messias is. En nou hier in Markus 9, met die verheerliking op die berg, die laaste of die indrukwekkende en die onteenseglike wyse waarop God aantoon, Jesus is werklik die Messias. Weet, as jy nou praat van bewyse, wat se bewyse wil jy nou meer hê as dit? En tog is daar steeds twyfel onder die mense. Daar is steeds klein geloofigheid oor God se vermoëns. En daarom, broers en susters, gaan die Here Jesus voort om in hierdie gedeelte ook te demonstreer dat hy waarlik die verlosser van die mensdom is. In die eerste plek is die reaksie van die bose gees
Reeds voor onze aanleiding dat die Heere Jezus niet maar net een gewone mens was. In vers 20 lees ons dat toen hier die jong man bij hem gekomen en hij die Heere Jezus zien, het die bose gees om dadelijk stuiptrekkings laat krijgen om op die grond neergegooid. Dit is alsof in die aangezicht van die Messias die intensiteit van die bose se werking toegeneem het. Want sien, die bose geeste het geweet wie Jezus was, al het die mense nog nie geglo nie, al was daar nog twijfel in hulle harte, al het hulle nog nie heeltemal verstaan nie. By andere geleenthede, wanneer die Heere Jezus met die bose geeste te doen het, dan antwoord hulle om, dan praat hulle met hom deur die persone van wie hulle besit geneem het, en hulle sê, ons ken u Heere, ons weet wie u is, die Seun van God. Ons weet wat u gekom het om te doen. By een geleentheid vra hulle, het u gekom om ons voor die tyd te pynig en te vernietig? In vers 25 lees ons dat die Heere Jezus hierdie onreine gees bestraf en hom beveel om dadelijk uit hierdie kind uit te gaan. Nog een laatste keer laat hy hom stuiptrek en skree en op die grond neerval. Maar uiteindelijk moes hierdie gees gehoorsaam wees, want hy het voor die God van hemel en aarde gestaan. Die Heere beveel hom om nooit weer terug te keer. Sien nie wat gebeur hier, broers en sisters? Die Heere Jezus illustreer sy mag oor die bose op een sigbare wijze. Het is toch maar waarvoor hy gekom het, nie waar nie? Om die mensdom wat verloren is uit die mag van die bose te verlos. En hierdie verlossing kan een mens nie noodwendig sien gebeur nie. Maar wat die Heere Jezus hier doen, is om iets hiervan vir ons sigbaar uit te beeld. Een klein stukkie van dit wat hy uiteindelijk aan die kruis op Golgotha sou doen, word reeds hier uitgebeeld, wanneer hy die bose gees uit hierdie jongman uitdryf. En so volledig is die Heere Jezus' verlossing, dat die bose nooit weer toegelaat word om terug te keer nie. Iemand die in Christus verlos is. Kan nie dink, geliefdes, wat dit vir die Heere Jezus sy disciples beteken het, toe hulle weer bevestiging ontvang het, dat hulle geloof nie te vergeefs is nie. En daar die disciples wat probeer het om, hierdie duivel uit te drijf, maar het nie kon doen nie. Kan nie dink wat dit vir die pa van die maansieke kind beteken het, om eerst te praat van die kind, wat deur die bose gees in besit geneem is. Het op baie keer begeer ons nie ook, om op so'n wyse, soos hierdie pa, soos hierdie disciples, in ons geloof versterk te word nie. Begeer ons om ook net iets te kan sien van wat God doen. En daarom sien Godse kinders met soveel verwachting na die nagmaal uit. Broers en sisters, volgende week is het nagmaal. En tydens die nagmaal word dit wat die Heere Jezus hier gedoen het in hierdie gedeelte, en dit wat hy aan die kruis op Golgotha voltooi het, ook vir ons op een sigbare manier uitgebeeld. Niemand van ons was daar toe die Heere Jezus aan die kruis op Golgotha gesterf het nie. Daar was nie niespanne en kameraspanne wat opnames kon maak nie. Daar was nog nie selfone dat ek gou 'n videoetjie kon neem en het op Facebook kan deel sodat die wêreld daarvan kan kennis neem nie. Niemand van ons was daar toe die Heere Jezus aan die kruis gesterf het nie. Niemand van ons het gesien dat die klip voor die graf weggerol is. Dat Jezus Christus vir ons sondes aan die kruis gesterf het, sodat ons van die bose verlos kan word, is vir ons 'n onsigbare waarheid.
En ons Heere Jesus ken ons eie swakhede. Daarom het hy die nagmaal self ingestel met sigbare tekens. Hy gebruik brood en hy gebruik wijn. Iets wat ons kan sien. Iets wat ek kan proe. So dat ek weet, soos dat my oë en my sintuie my nie kan verneek oor dit wat ek sien en dit wat ek proe en dit wat ek beleef nie. So seker kan ek wees daarvan, dat Jesus Christus werkelijk aan die kruis gesterf het. Dat sy bloed inderdaad vir my sondes gevloei het. Dit is wat een sakrament is. Sigbare tekens, wat ons herinner aan onsigbare waarhede. Die hartseer is echte broers en sisters, dat hierdie tekens nie vir alle gelowiges dien tot versterking van hulle geloof. Dit hang af van die type geloof wat jy het. In vers 23 sê die Heere Jesus vir die pa van die maansieke kind, as jy kan glo, is enige iets vir jou moontlik. Nou, baie mense lei uit die woorde van die Heere Jesus af, dat my geloof een voorwaarde vir Godse redding is. Want die Heere Jesus sê, as jy kan glo, dan is enig iets vir jou moontlik. Wat moet ek doen? Ek moet dus net glo. En daarom redeneer ons, as ek nie genoeg glo nie, of as my geloof nie groot genoeg is nie, of as my heiligheid nie goed genoeg is nie, dan sal God my nie help nie, want hy sê, as jy kan glo, is enig iets vir jou moontlik. Die probleem is eigenlijk dat wanneer ek so oor geloof dink, ek eindelijk my vertroue in myself en in my eie prestasie stel. Dit wat ek doe, om vir God aanvaarbaar te wees. As dit is, broers en sisters, hoe jy geloof definieer, of oor geloof dink, dan sal die nagmaal nie veel belangrik wees nie. Jy sal nie begeerte hê om deur die sigbare tekens in jou geloof versterk te word nie, want sien, jou geloof is nie afhankelijk van dinge wat van buiten af jou versterking gee nie. Jou geloof is afhankelijk van dit wat jy doen. Jou geloof is afhankelijk van jou eie vermoëns. Dan gaan jy hierdie neer en sê, ek het nie nodig om nagmaal toe te kom om gered te word nie. My geloof is goed genoeg. As ek twyfel, as ek moedeloos raak, dan moet ek net harder probeer. Ek moet net harder werk aan my geloof. Ek moet net bietjie meer Bybel lees, bietjie meer bid. Dan sal ek weer seker wees oor my geloof. Nou, as dit is wat die Bybel met geloof bedoel, broers en susters, dat dit iets is wat jy moet doen, dan moes die Heere Jesus nooit hierdie kind gezond gemaakt het. Hy moes nooit die versoek van die Vader vir hom toegestaan het nie. Want wat sê die Vader? Hy sê, ek glo, Here, kom my ongeloof te hulp. In ander woorde, wat sê hy? Hy sê, Here, hier sê, ek kom met 'n onvolmaakte geloof na u toe. Ek kom met twyfel. Ek is soos 'n bedelaar, ek moes saam eindelijk bak aan, want as jy nou na my geloof moes kyk om te sê of jy my sou help, dan weet ek sou niks kry nie, maar ek weet dis nie hoe jy werk nie. As dit van die kwaliteit van my geloof afgehang het, sal jy nie vir my gegee het. Die Heere Jesus wys ons egter nie tereg oor sy geloof nie, want dis jy so geloof wat 'n ware geloof is. Een geloof wat wegkyk van jouself af. Een geloof wat nie staat maak op dit wie ek is en dit wat ek al gedoen het en wat ek al bereik het in die lewe en wat nie staat maak op my eie heiligheid voor God nie. Een geloof wat leeg is van jouself en sê, Here, ek gryp heeltemal vas aan alles wat u vir my gedoen het en kan doen. Dis 'n reddende geloof. Gerief, dus wanneer ons geloof lyk soos die geloof van hierdie Vader, dan sal ons begeer om na die nagmaal op te gaan.
Ons geloof sal versterk word deur wat Jesus vir my gedoen het. Sal nie versterk word deur dit wat ek doen nie. Hy versterk ons twyfelende geloof wanneer hy ons deur die sigbare tekens van die nagmaal herinner dat hy dieselfde vir ons gedoen het as wat hy vir die pa van die seun gedoen het. Dat hy dieselfde vir ons gedoen het as wat hy vir die maansieke kind gedoen het. Hy het ons verlos van die bose. Geliefdes, die tekens by die nagmaal, die brood en die wyn, is soos die bankstaat van die bank. Daardie bankstaat is die sigbare bewys van die onsigbare waarheid dat ek nog geld in die bank het. Net soos die tekens by die nagmaal, die sigbare bewys van die onsigbare waarheid dat Christus die bose oorwin het. Daarom begeer ons opreg om na die nagmaal op te gaan. Ons leef in 'n bose wêreld waarin ons daagliks gekonfronteer word oor ons geloof. En ons twyfel maklik. Maar dit is juist by die nagmaalstafel waar die Here ook ons ongeloof te hulp kom. Mag ons met hierdie verwagting uitsien na die nagmaal. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, leeg net met ons sondelas. Hou ons u verdienste vas. Ek self, wat kan ek doen om my sonde te versoen? Niks nie, Here. Ek kan maar net glo in dit wat Jesus Christus namens my gedoen het. Ek kan maar net vashou aan wie hy was namens my. Deur die geloof. Help ons, o Here, om te midde van ons twyfel, te midde van die bose wêreld waarin ons elke dag leef en waar ons gekonfronteer word en uitgedaag word oor ons geloof, aan hierdie waarhede te mag vashou. Die onsigbare waarheid, dat U inderdaad die Here van die leerskare is, die eerstgeborene uit die dode, die owerste oor die konings van die aarde, omdat U van U vyand 'n voetbank van U voete gemaak het. Here, ons sien uit. Ons is so opgewonde oor dit wat volgende week kan gebeur. Ons wil nie wegbly nie, Here. Ons wil hier wees. Ons wil weer kom sien en proe en beleef dat Jesus die Messias is. Wat vir my sondes gesterf het en wat my uit die greep van die Satan verlos het. Sodat die dood en die sonde nie meer oor my heers nie, maar ek 'n nuwe mens kan wees. Dankie, o Vader, dat U swakkelinge soos ons, mense wat uitroep, kom ons ongeloof te hulp, inderdaad te hulp kom. Deur dat U op 'n eenvoudige wyse 'n kragtige waarheid bevestig. Ons kom vanmôre, Vader, en ons kom bid, ook vir ons gemeente. Daar staan baie mense in ons gemeente wat ook twyfel. Wat nodig het om werklik ontmoeting met U te hê. Mense wat U dalk nog nie ken nie. Mense wat nog vasgevang is in die greep van die bose. Dalk ook mense saam met wie ons werk, van ons vriende. Ons wil vir hulle bid, Here. En in die besonder wil ons vir ons regering bid. Want uit dit wat hulle doen, is dit vir ons duidelik, Here, dat hulle nog nie 'n bergtop ervaring gehad het nie. Daarom bid ons dat U met dieselfde
op diezelfde krachtige wijze als wat u op die bergtop aan Petrus en Johannes en Jacobus bevestigd het, dat Jezus die Christus is, dat u met diezelfde donderslag ook in elke ongelovige wat in onze regering dien, sy harte sal werk en hulle sal oortuig. Maar u doen dit niet los van ons. U doen dit deur ons, want ons is die boodskappers wat moet getuig. En u stuur ons na elkeen wat u nog niet ken. Ongeacht hulle achtergrond, of ongeacht hulle etnisiteit. Want u is Here oor allemaal. Mag u vrede deur ons ook mense se harte sag maak. Vader, ons bid vir hulle in ons gemeente wat oor ander redes vir u nodig het. Ons dink aan hulle wat siek is. Ons dank u vir hulle wat operasies ondergaan het in die afgelopen tyd en met wie dit nou beter gaan. Ons bid vir hulle wat in die week geopereer sal word. Hulle wie sy geliefde siek is. Maar in die besonder weet ons, daar is een hele paar gesinne in ons gemeente vandag, wat in rouw verkeer, omdat die geliefdes van hulle weggeneem het. Heere God, dank je dat u vanmorgen ook vir hulle kon bevestig het, dat u ook die dood oorwin het, en dat hulle daarom ook nie die effek van die dood in hulle levens hoef te vrees nie. Wil u vir hulle dra deur hierdie moeilike tyd. Ons kom dankie ook, Here, vir blydskap in ons gemeente. Dankie, Here, waar u nuwe lewe gee. Ons bid u seën daarop af. Hier is vanmôre ook besoekers by ons teenwoordig vanuit ander gemeentes. U ken elkeen se behoefte, Here, elke gemeente se behoefte. Elke predikant se behoefte. Daarom bid ons ook vir ons broers en susters in die wye kerkverband en selfs in die wye kerk, dat u met hulle sal wees, dat u hulle gemeente sal seën en dat die woord Here daar sentraal sal staan en Christus se heerskappy duidelik sal wees. En dan wil ons ook vra dat u ons sonde sal vergeef. Ons klein geloof, ons ongeloof, ons twyfel. Dit bid ons alles in die naam van ons Here, Jesus Christus. Amen. Geliefdes, kom ons maak nou oop by Gesang 42. Psalm 42. Psalm 42 spreek so met die mens, wanneer jy kan vereenselwig met die twyfel van hierdie pa. Want ek dink dit was sy begeerte, soos sy hert in dorre streek, en skreeuw in dors na die genot van die helder waterbeke, skreeuw my siel na u, o God. Psalm 42 vers 1 vers 6 en vers 7 as antwoord op die prediker. Daarna bly jy staan vir die uitspreek van die siel. Thank you.
en gaan in vrede. Die Heere sal jou seën en jou behoed. Die Heere sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Heere sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.